die stemme tot ons. 1 Konings 19 verse 12 en 13 sê: Na die aardbewing was daar 'n vuur, in die vuur was die Here nie. Na die vuur was daar 'n sagte gesuis. Toe Elia dit hoor, het hy dadelik sy gesig met sy mantel bedek. Hy het uitgegaan en by die ingang van die grot gaan staan. Die wêreld se stem is luid in ons ore, oorverdowend hard. Die TV, vermaak en reklame skree vir ons boodskappe van belangrikheid, onafhanklikheid en selftevredenheid. Dit versoek ons tot hebsug en wellus. Sy evangelie verkondig dat ons ons eie mens is wat ons eie roete bepaal, dat ons onbeperkte regte het en kan kies net wat ons wil. Dit skree dat die doel van die lewe ek is, my gemak en my geluk. Diep in ons is 'n ander, sagter stem. Dit fluister aan ons boodskappe van onderwerping, gehoorsaamheid en diensbaarheid. Dit neig ons na liefde toe, na God toe. As ons egter nie leer om die geskree van die wêreld uit te doof nie, sal ons die stem van die Heilige Gees nooit hoor nie. In die stilte hoor ons sy stem beter en al hoe luider. Kom ons bid saam. Sagte Heilige Gees, leer my om die wêreld te ontsnap, om die deur daarop toe te trek, om u stilte te betree en na u stem te luister. Praat met my deur u woord en u Gees. Amen. Die Here seën jou.